Nasie in Gesprek, met trots aan jou gebring deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes. Die Bureau vir Voedsel en Landboubeleid, of BFAP, soos wat de mense in die bedrijf ken, is al verskeie jare betrokke by Graan Suid-Afrika op verskillende fronte, en waar ons een sterk vennootskap gebou het oor tyd. Dit gaan oor markinligting, strategiese inligting, beleidsanalyses, en nou ook meer onlangs skakel ons sterk in by die Graan SA se kleinboerontwikkelingsprogram. As ons dan nou kyk na een van die kernkwessies, dink ons aan voedsel, die behoefte van voedsel in Suid-Afrika oor die volgende 10 jaar, en dit is waar die baseline of die Suid-Afrikaanse, die 10 jaar projecties wat ons nou doen by die baseline. As ons daarna kyk, dan oor die algehele prentjie lyk nog steeds baie positief. Ons gaan groei in die behoefte aan kos, maar nie so vinnig soos wat ons die afgelope 10 jaar wat het plaasgevind het nie. So byvoorbeeld kyk ons na hoender is die grootste vraag in die vleiskomponent waar ons in die verlede gegroei het met 80% oor 10 jaar. Kyk ons nou maar na so 30% groei oor die volgende 10 jaar. En dit het natuurlik dan implikaties vir die vraag na geelmielies en die vraag na veevoer oor die algehele. Daar is ander bedrywe, bees groei nou weer sterker, skaapvleis groei sterker, dit is meer aan die hoë inkomste kant. So ons verwag dat die ekonomiese groeikoers wat nou stadiger is, eerder aan die onderkant die verbruiker gaan beïnvloed as aan die bokant. Dan as ons kyk na die hektare en die produksie, hoe gaan ons antwoord op hierdie toenemende vraag na kos, dan het ons 'n gemengde prentjie. Ons kan nou dink stapelvoedsel, mielies, mieliemeel en brood, daar sien ons nog steeds 'n tendens van mense wat oorskuif na brood, na rys, na aardappels. So as ons dan nou meer spesifiek gaan kyk na mieliemeelverbruik byvoorbeeld, is ons projecties dat het redelijk stagnant gaan wees oor die volgende 10 jaar. En die implikatie daarvan is natuurlijk dat ons hektare in witmielies nie regtig gaan toeneem nie. In teendeel, dit gaan afkom. So ons gaan witmielie hektare afgee aan geelmielies en tot 'n mate sojas. En dit is eintlik waar die groot groei plaasvind in die veevoerbedryf. In die stapelvoedselkant, met ander woorde, gaan ons mieliemeel behoefte bevredig deur hoër opbrengste aan die witmieliekant. En daar net gou om 'n voorbeeld te noem, weet ons projeksie is dat ons gemiddelde opbrengs vir witmielies gaan eindig by 5.5 ton per hektaar oor die volgende 10 jaar. So dis 'n lekker doelstelling en dit spreek maar dan weer tot die belangrikheid van tegnologie en volhoubare landboupraktyke binne in die bedryf. Goed, so dis aan die witmieliekant. As ons dan met ander woord ons verstaan nou dat die skuif gaan plaasvind na geelmielies en na soja hektare. Ons verwag dat soja hektare gaan groei net so onder die miljoen hektaar wat ons die volgende 10 jaar gaan aanplant. Daar's 'n groot verwerkingskapasiteit wat ons nou onlangs in plek gebring het. So daar's regtig baie spasie vir verwerking en dis een van die suksesstories. Dis nou wat jy sien waar daar geïnvesteer word in 'n bedryf en daar word effektiwiteit geskep en daar kan ons eintlik nou die invoere wat van koek vervang met plaaslike produksie. Dis wat 'n mens eintlik na gaan streef as jy dit effektief in kompetering kan doen. En dit bring ons dan ook by 'n bedryf soos koring byvoorbeeld. En die koringkant is ons eenvoudig net nie kan ons kompeteer teen lande soos Argentinië en Europa waar koringproduksie net op 'n goedkoper skaal per ton geproduseer kan word. So ons sien daar 'n konsolidering van hektare wat al reeds plaasgevind het. Ons dink die hektare van koring gaan relatief stabiel bly, maar in die Wes-Kaap gaan ons so bietjie hektare verloor wat na canola toe gaan gaan. So canola is 'n nuwe bedryf wat aan die groei is. Daar is baie opwindende dinge wat daar gebeur. Weereens perskapasiteit wat uitbrei en dan ook natuurlik die voordele aan wisselbou. Daar is nog 'n laaste element wat 'n mens dan ook aan moet dink, is ons het nou baie gepraat oor die investering in landbou, is die vertroue in landbou is absoluut belangrik, ons het duidelikheid nodig in terme van beleid. Ons bure begin mielies produseer in redelike surplusse. Ons projekteer hierdie jaar die grootste mielieoes in die suidelike Afrika. Dit kyk so na 30 miljoen ton aan mielies en dit beïnvloed natuurlik ons markte. So
Oorhoofs is ons baie positief oor landbou, maar ons sê marges gaan baie enger word oor die volgende 3 tot 4 jaar en dan gaan ons eenvoudig moet kyk na investerings op die regte plekke om die waardeketting in die landbou volhoubaar en mededingend te hou. So om maar net op te som wat ons in ons basislyn hierdie jaar wys is dat ons oor die medium termyn, oor die volgende 2 tot 3 jaar gaan ons in die graanbedrywe, gaan ons marges nie so positief lyk soos wat het in die laaste 5, 6 jaar was. Ons regtig hoë kommoditeitspryse gehad het, kommoditeitspryse het afgekom. So ons moet regtig in hierdie bedrywe fokus op volhoubaarheid, effektiwiteit, investering op die regte plek. En dan dit beteken egter dat ons lewende hawe bedrywe beter gaan afwees met goedkoper voer aan die intensiewe gewasse waar ons kyk byvoorbeeld na wisselkoers verswakking oor die langer termyn is daai bedrywe kan hulle uitsien na baie goed beter pryse wat in daai bedrywe ervaar kan word. Nasie in gesprek. Met trots aan jou gebring deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes.